Goeiedag julle en welkom by die volgende onderwerp in ons reeks van webinars. Ons gaan bietjie in hierdie lesse, die volgende 8 lesse, gaan ons pertinent kyk na die kontantvloeistaat. En ek gaan dit rarig afbreek in klein eenhede, laat die ou dit mooi kan sement. Kontantvloeistaat is een van die afdelings wat in elke liewe eksamenvraestel gaan en sal wees. Dit kan enige iets wees van 40, 50 punte tot 70, 80 punte in sommige vraestelle afhangende hoe hulle die vraestel saamgestel het. So dit is so 'n belangrike afdeling en ook oor dit vloei uit jou finansiële state uit, die twee gaan hand in hand. Gaan ek bietjie tyd spandeer ook aan net weer so 'n recap van die finansiële state. Net die uitleg en so, want dis wat 'n ou gaan gebruik in die kontantvloeistate. My spannetjie kan ons ongelukkig nie vandag saam met ons wees nie. Hulle het hulle eie skoolaktiwiteite aan en ons kon nie 'n tydjie kry wat ons almal pas nie. So vandag se inleidingsles gaan ek alleen doen met julle, maar hulle my spannetjie sal terug wees van die volgende les af. So, kom ons begin. Ek gaan my skerm gou met julle deel. Daar sy. Hy behoort nou deur te kom daar by julle. Daar sy. So, soos ek gesê het, ons gaan vandag kyk na kontantvloeistate. En vandag se les pertinent is die inleiding en die oriëntering rondom kontantvloeistate. Ek gaan ook aan die einde van die les vir julle so 'n breakdown gee van hoe ons die lesse gaan doen, die 8 lesse om kontantvloeistate. So, kom ons begin. So die kontantvloeistaat daar sê. So die kontantvloeistaat sprei uit my inkomste staat balansstaat uit. So kom ons kyk net weer, ons vat 'n stapie terug. Na die teorie waarmee jy sou begin het aan die begin van die jaar, net weer om te kyk waar ons inpas in die groter prentjie. So, alle maatskappye word verplig om rekenkundige rekords te hê en jaarlikse finansiële state voor te berei. Publieke maatskappye moet hierdie state publiseer aan die publiek, hulle moet dit publiek maak. Privaat maatskappye hoef dit nie publiek te maak nie, maar ons kan dit vra op aanvraag. So die jaarlikse finansiële state wat ek gaan voorberei, word volgens die voorgeskrewe rekenkundige standaarde gedoen. So dis die IFRS, jammer, wat nou die AARP wat ons voorheen gehad het, die algemene aanvaarde rekenkundige praktyk, is geïnkorporeer in die IFRS. Die finansiële state moet uitgereik word binne 6 maande na die einde van die finansiële jaar einde. Dit is dan ook hoekom ons jaarlikse vergadering met ons aandeelhouers binne 6 maande moet hou na die einde van die finansiële jaar einde. Die twee gaan hand in hand. Daarbenewens vereis, met ander woorde verder, vereis die maatskappywet dan ook die volgende by die finansiële state, so saam met my pakket finansiële state, gaan ek ook 'n auditverslag insluit wat die ouditeure vir my die uitkomste gee van hulle audit op my boeke. 'n Direkteursverslag word daarby ingesluit. Dit moet obviously deur die raad goedgekeur word, so dis my direksie wat hierna verwys word, en dan word dit aan die aandeelhouers gestuur en voorgelê wat dan goedgekeur moet word. Verder moet die publieke maatskappy geauditeer word, dis waar die ouditeursverslag vandaan kom, en daarom moet daar auditkomitee aangestel wees. So as ons dan verder gaan, die finansiële state moet die volgende insluit. 'N maatskappy kan besluit om meer goed by te sit, maar dit moet die staat van omvattende inkomste, wat die inkomste staat is, bevat,
En dan moet het ook, en dan die inkomste staat, dis waar ons kyk na inkomstes en uitgawes. So dis vir 'n spesifieke tydperk, jou financiële jaar, en dit is waar jou netto wins vir die jaar dan ook bereken word. Dan my staat vir financiële posisie, wat my balansstaat is. Dit toon my financiële posisie op 'n spesifieke datum, wat gewoonlik die laaste dag van die financiële jaar is. Dit gee dan ook vir my die status van my bates, laste en eienaarsbelang, so die netto wins wat ek in my inkomste staat gemaak het, word oorgedra in my eienaarsbelang in, en dan stel ek my balansstaat op, wat eintlik 'n opsomming van my rekenkundige vergelyking is. Die staat van verandering in ekwiditeit, nou hierdie staat is nie deel van ons curriculum nie. Julle sou wel dalk te doen gehad het met hom in julle projek van gepubliseerde finansiële state. So dit wys maar net hoe jou ekwiteit, wat jou eienaarsbelang is, verander het van die een jaar na die volgende. Dan die kontantvloeistaat waarna ons toe werk vandag. Nou die kontantvloeistaat van die maatskappy se finansiële state, en dit omskep dit dan in kontant. So dit vat jou inkomste staat en balansstaat en wys hoe kontant in en uitvloei deur daai finansiële state met die aktiwiteite wat plaasgevind het vir die jaar. Die bewegings van kontant word onder drie opskrifte ingedeel in jou kontantvloeistaat. Dit is jou bedryfsaktiwiteite, beleggingsaktiwiteite en finansieringsaktiwiteite. Ons gaan later 'n bietjie meer daarna kyk. Jou notas tot die finansiële state, wat jou groot opskrifte in meer detail afbreek. So dis jou notas vir hierdie twee, vir jou inkomste staat, balansstaat of staat van omvattende inkomste en finansiële posisie. En dit gaan jou help om jou finansiële state beter te verstaan en te kan weet wat aangaan en waar die inligting en syfers vandaan kom. As ons dan aanbeweeg, nou jou finansiële state wat jy optrek op skoolvlak, is dus inkomste staat, balansstaat en die kontantvloeistaat. Maar waarom doen ons dit? Wat is die doel van hierdie finansiële state? Die eerste deel is om inligting aan die gebruikers te verskaf. Nou jou gebruikers van finansiële state is jou krediteure, die finansiële instandhoudings waar jy aansoek doen vir jou lenings, jou werknemers, die unies wat wil sien wat in jou boeke aangaan, wat hulle verteenwoordig jou werkers, krediteure, al daai mense is gebruikers van jou finansiële state. So dit gaan vir hulle dan sê, wat is die maatskappy se finansiële posisie, die finansiële prestasie en die kontantvloei van die besigheid. So hulle kan dit bestudeer om meer inligting te kry omtrent jou maatskappy. Dit wys ook hoe doeltreffend bestuur jy as maatskappy jou hulpbronne. En weer eens, ek sal 'n bietjie later daaroor gesels as ons die kontantvloeistaat afbreek in daai drie afdelings. Die kwalitatiewe eienskappe finansiële state, die kwaliteit daarvan is dus verstaanbaar. Die inligting wat jy vir jou gebruikers gee, moet duidelik verstaanbaar wees. Dit moet nie mense de mekaar maak nie. Dit moet van toepassing wees, sodat hulle voldoenbare besluite kan neem, sodat hulle goeie besluite kan neem, want hulle het goeie inligting gehad. Dan, obviously, moet dit ook betroubaar wees.
As jou boeken nie reg opgestel word nie, kan het groot probleme veroorsaak in die lang duur. En dan moet het ook vergelijkbaar wees, zodat mensen wat wil beleggen in jouw maatschappij, dit kan vergelijken met soortgelijke instandhoudings. Dit is dan ook waarom ons onze financiële staten optrek volgens die uitlegde soos voorgeskryf in die IFRS, zodat het diezelfde lijkt, die basisse uitleg van mijn boeken. So dit was net so oorleg geweest weer van waar ons vandaan kom en waarom ons die financiële staten optrek. Nou, omdat die contantvloeistaat opgetrek word nadat ek klaar die inkomstestaat en balansstaat opgetrek word, gee ons dikwels vir jou die inkomstestaat en balansstaat en jy gebruik daar die inligting om dan jou contantvloeistaat op te trek. Dus is dit ongelooflik belangrijk dat jy die uitleg van die inkomstestaat verstaan en verstaan waarom toon ons sekere goed in sekere plekke in die financiële state. Jou uitleg van jou financiële staat en contantvloeistaat gaan jy moet gaan leer. Jy gaan ongelukkig dit bietjie soos 'n papegaai moet ken, want ons gaan vir jou formate gee waar ons goed uitgelaat het en jy moet dit gaan inskryf. So deur dit te gaan oefen, as jy precies weet waarom wat te gaan doen wanneer jy die state optrek in 'n financiële staat vraag, gaan jy as ons in contantvloei vir jou dan die inligting moet gaan opsoek, dan gaan jy makkeliker weet waarom daar inligting te gaan opsoek. So dit is rarig belangrik dat jy mooi jou financiële state se uitleg verstaan. So, ek gaan nou gauw deur die verskillende uitlegte met jou hardloop en net weer so 'n verfrissingkie doen met die finansiële state en hoe hulle lyk en wat ons doen. Die eerste een waarna ons gaan kyk is die inkomste staat, ook genoem die staat van omvattende inkomste. So die inkomste staat, onthou, word opgetrek vir 'n tydperk, so dis vir 'n jaar geëindig op 'n sekere datum. So dit dui dan vir my bewegings aan gedurende die jaar. En wat by 'n maatskappy voorkom wat ek nie my ander ondernemingsvorme doen nie, is eerstens het ek twee unieke uitgawes in 'n maatskappy, genaamd direkteursfooie en auditfooie. Hierdie is eie aan 'n maatskappy, ons kry dit nie in eenmansake of vennootskappe nie, want ons moet ons direkteure 'n fooietjie betaal en dan moet ons ook ons auditeure, eksterne auditeure wat inkom betaal. Albei hierdie word as uitgawes gesien en dus word hulle getoon onder die uitgawes in my inkomste staat. So ek gaan dus in my inkomste staat, ek het my handelsrekening, so dis my verkope, min koste van verkope wat my bruto wins gee, dan tel ek daarby my ander bedryfsinkomstes, trek daarvan af my bedryfsuitgawes, wat my dan my bedryfswins of verlies vir die jaar gee, dan word renteinkomste bygetel, want dis 'n inkomste, renteuitgawe afgetrek, want dis 'n uitgawe, wat my dan wins en verlies voor belasting gee. Nou, weer eens, onthou 'n eenmansaak en 'n vennootskap, word belasting betaal in die naam van die eienaar. Skies tog, daarom het ons nie inkomstebelasting gewys in daardie finansiële state nie, maar in 'n maatskappy, 'n maatskappy staan op sy eie twee bene, hy is geregistreer en bestaan onafhanklik van sy eienaars, daarom betaal ons belasting in die naam van die besigheid en dit is hoekom die belasting hier gewys word. Waar betaal ek hierdie belasting? Belasting word betaal of gehef deur SARS op die wins wat ek gemaak het vir die jaar. Daarom word dit uit die wins uit afgetrek om my dan my netto wins of netto verlies te gee na belasting. So dit is dan my inkomste staat.
Goed, ons gaan aanbeweeg. Die volgende waarna ons dan kyk is die balansstaat, ook genoemd die staat van financiële positie. Nou, die balansstaat of staat van financiële positie wordt op een specifieke datum opgetrek. Die belangrikheid hiervan is die balansstaat wat julle in graad 10 en graad 11 gedoen het, verander nie juis nie. Die bateafdeling, hierdie gedeelte hier, bly dieselfde. So die uitleg hier bly dieselfde. Daar is klein veranderingkies in die notas, maar ons sal in 'n oomblik daarna kyk. Maar hierdie afdeling bly dieselfde as voorheen. Omdat my ondernemingsvorm verander het, gaan my ekwiteit gedeelte verander. Met ander woorde, my eienaarsbelang van 'n eenmansaak of my vennote kapitaal gaan nou verander na aandele kapitaal en ek het die behoue inkomste rekening wat my ekwiteit of kapitaal in 'n reserves opmaak wanneer ek met 'n maatskappy werk. En hierdie op die gesig van die balansstaat is die ekwiteit afdeling, hierdie drie lyntjies hier, die enigste wat verander wanneer ek 'n maatskappy optrek. Die bedryfslaste gedeelte van my balansstaat bly nog steeds dieselfde as voorheen. Goed, so kom ons gaan kyk na die notas en die handjievol veranderinge wat in die notas plaasvind wanneer ek die finansiële state opgetrek het. Nota 1 en nota 2, my rente inkomste en rente uitgawe, bly dieselfde as voorheen. So ook die gevreesde nota 3, my vaste batenota of tastbare batenota, bly dieselfde vir alle ondernemingsvorme. As ek dan verder gaan kyk na my notas, nota 4, my voorraad inventaris nota, bly dieselfde. Nota 5, my handels en ander ontvangsbare bedrae, wat ook my debiteure nota genoem word, wat nou hierby kom, is my belasting. En hierdie belasting wat hier inkom, is wanneer die Suid-Afrikaanse inkomste diens SARS ons as 'n besigheid geld skuld. As jy terugdink aan jou belastingrekeninge in die grootboek wat jy aan die begin van die jaar sou gedoen het, dan is dit wanneer jou belastingrekening 'n debiet saldo gehad het. Dan sit ek hom in my debiteure nota, want 'n debiet saldo beteken 'n bate wat beteken hulle skuld ons die geld. Daarom vul ek hom hierin. My kontant ekwivalente bly dieselfde en dit bring ons dan tot by ons ekwiteit en 'n reserve gedeelte. So nota 7 en nota 8 verskil en julle sou dit in detail gedoen het want dis eie aan maatskappye, so begin van die jaar toe julle die finansiële state gedoen het, sou julle aandag geskenk het hieraan. Net om te onthou hoekom ons die gemagtigde aandele saam met die uitgereikte aandele gebruik is daai wat ek voorheen gesê het, dit help om mense goeie besluite te laat neem, beleggers goeie besluite te laat neem. Want hulle kan nou sien wat is die persentasie wat jy klaar uitgereik het teenoor wat beskikbaar was. So dan help dit hulle om goeie besluite, beleggingsbesluite te kan neem in jou maatskappy. As ons dan aanbeweeg, nota 8, wat dan obviously ook verander, en dan nota 9, ek gaan net weer die inkomstebelasting inskrywing eers doen, so jou Suid-Afrikaanse inkomste diens, se inkomstebelasting, dit is wanneer jy vir SARS geld skuld. So dit is nou wanneer daai belastingrekening in jou grootboek 'n krediet saldo gehad het. Dan gaan hy nie onder nota 5 by jou debiteure nie, maar hy gaan onder nota 9 gaan saam met jou krediteure, want nou skuld jy vir SARS geld.
nes 'n krediteur, en dis waarom hy hier ingaan. Die volgende verskil wat inkom, is die aandeelhouders vir dividende inskrywing. Die rede daarvoor is jou nominale dividend, hierdie ene hier, wat jy aanbeveel. Daai dividend word aanbeveel, maar dit word eers goedgekeur deur jou aandeelhouders as jy jou jaarlikse vergadering met hulle hou, wat na die afsluiting van jou finansiële jaar is. So dit is fisies onmoontlik om daai geld uit te betaal binnen die finansiële jaar, want jy trek eers jou state op na die einde van jou finansiële jaar eind. Dus hierdie aanbevole dividende, wat jou einddividend is, jou finale dividend, gaan altyd uitstaande wees op die laaste dag van jou finansiële jaar. So, as jy jou state voorberei, onthou die oomblik wat jy om hier inskryf, moet jy hom ook hier gaan inskryf by jou krediteure, want jy skuld hierdie geld aan jou aandeelhouders. En omdat jy hulle geld skuld, word hy geklassifiseer by jou krediteure. Goed. So die behoue inkomste, onthou, kom van ons verdelingsrekening af in jou grootboek. Ons het gepraat oor die aanbevole dividende. Hoekom hy dan hier uitkom, want hy onskuld dit aan ons aandeelhouders, en dan die kredietsaldo van die inkomstebelasting wat daar ingaan. Goed, so, die kontantvloeistaat. Dit is nou die werk waarmee ons nou moet begin. Nou die kontantvloeistaat neem my inkomstestaat, balansstaat en notas. En ek weerspieël dit, ek gaan dit nou aantoon, daai selfde inligting, in terme van hoe dit geld in my besigheid inbring en geld uit my besigheid laat uitgaan. So nes die inkomstestaat, want geld vloei voortdurend deur die jaar deur my besigheid. Daarom is my kontantvloeistaat vir 'n jaar geëindig. Dit wys hoe die geld gevloei het deurlopend deur die jaar in my besigheid. Nou belangrik op hierdie stadium is die drie afdelings, die drie groepe wat ons het in die kontantvloeistaat, soos ek voorheen ook genoem het. So ek het kontantinvloede van bedryfsaktiwiteite, beleggingsaktiwiteite en finansieringsaktiwiteite. So ek gaan nou 'n klein bietjie met julle praat daaroor terwyl julle die uitleg kan sien, en dan gaan ek vir julle bietjie meer inligting gee daaroor. So wat ek gaan doen is ek vat my finansiële state en ek sit daai inligting in hierdie gedeelte, daai gedeelte en daai gedeelte. So deel 1, 2 en 3. En as ek hierdie gedeeltes ingesit het, dan gaan het vir my hierdie reeltjie gee. Die netto verandering vir kontantvloei. So dit is al die geld wat ingekom het deur die jaar, minus al die geld wat uitgegaan het deur die jaar, weens handel wat ek gedryf het, beleggings wat ek gedoen het, en finansierings besluite wat ek geneem het, gaan dan vir my daai gee. Wanneer ek dit dus gaan vergelyk met my geld in my bank en ander rekeninge aan die begin van die jaar, behoort ek dieselfde te kry as wat ek aan die einde van die jaar in daai selfde rekeninge het. En dit is waarom hierdie gedeelte vir my 'n double check raak van of hierdie gedeelte reg is. So kom ons kyk net 'n bietjie na van die inligting onder hierdie opskrifte. Kontantinvloede van bedryfsaktiwiteite. Nou bedryfs is handel. So die feit dat jy 'n besigheid gehad het en jy het gekoop en verkoop en handel gedryf, het hierdie tot gevolgtrekking gehad. So jy het gekoop en verkoop en alles wat daarmee saamgaan. Jy moes rente betaal. Omdat jy handel gedryf het, moet jy dividende betaal, want dit word betaal uit jou winste uit.
En ook omdat jij winste hebt, moet jij inkomstenbelasting betalen. So hierdie het alles te doen met koop-verkoop handeldryf wat dan vir jou een wins gegee het. As ons na die volgende gedeelte kyk, beleggingsaktiwiteite, beleggingsbates. So hier kyk ek na my aankoop van vaste bates of verkoop van vaste bates, as ook dan my finansiële bates. So dis in hierdie geval, my finansiële bates waarmee ek kan werk, is of my vaste deposito's wat ek gehad het, of beleggings in ander maatskappye kan ook hier inval in daai gedeelte. So dis my beleggingsaktiwiteite. Finansieringsaktiwiteite. By finansieringsaktiwiteite, dink bietjie aan jou type kapitale wat die besigheid tot hulle beskikking het. Hulle kan of hulle eie kapitaal gebruik, of jy gebruik geleende kapitaal. So, eie kapitaal in een maatskappy is aandele. So, die aandele wat ons het in een maatskappy, gaan ons of uitreik waarvoor ons geld kry, of ons kan aandele terugkoop waarvoor ons geld moet betaal. As ons echter nie ons eie kapitaal gebruik nie, maar ons gebruik geleende kapitaal, dan kan ons of een lening uitneem en geld kry daarvoor, of ons kan die lenings terugbetaal, wat beteken ons gaan geld hê wat uitvloei uit ons besigheid uit. Dan wil ek julle gou wys in hierdie gedeelte hier, waar my geld gewys word. Gaan julle sien, partij bedrag is in hakkies, partij is nie in hakkies nie. Nou, in een kontantvloei staat, beteken dit nie positief of negatief nie. In een kontantvloei staat, jou kontant in een besigheid kan net twee maniere vloei. Dis invloei wanneer jy geld kry, of uitvloei wanneer jy geld betaal. So as geld invloei in die besigheid in, is dit goed, daarom sit ek om nie in hakkies nie, hy is positief, dis positieve invloei. As geld echter uitvloei, beteken dat ek betaal geld en dis negatief vir my besigheid. Daarom, elke keer wat ek iets betaal, gaan hy in hakkies wees, of as ek iets aankoop, gaan hy in hakkies wees, maar as ek geld kry, gaan hy nie in hakkies wees nie. Dit is die sleutel tot kontantvloei state. So, kom ons kyk bietjie meer in detail na my kontantvloei staat. Die maatskappy wet bepaal dat ek moet 'n kontantvloei staat insluit as deel van my pakket van finansiële state en dit toon my invloei en uitvloei van kontant vir 'n spesifieke periode. So as ek hierdie kontantvloei staat nou gaan neem, kan ek gaan analiseer en kyk, het hierdie maatskappy voldoende kontant uit sy bedryfsaktiwiteite gegenereer om alles te betaal wat hy moet betaal, met ander woorde, die aandeelhouers se dividende, die rentes, die belastings. Want as ek nie genoeg wins gemaak het om al daai kostes te dra nie, gaan ek op die lang termyn probleme begin ontwikkel, kontantvloei probleme, wat beteken ek gaan begin sukkel om rekeninge te betaal, wat baie nadelig vir die maatskappy kan wees. So dit is daai eerste van die drie gedeeltes in my kontantvloei staat, hoop ek om altyd aan die einde van daai stikkie, 'n positiewe uitkoms te hê, 'n invloei, anders kan ek in die lang duur in probleme in hardloop vir die maatskappy. Dan kan ek ook sien na die finansieringsaktiwiteite, dis die tweede gedeelte van die derde gedeelte van my kontantvloei staat, om te wys, kan ek uitbrei as maatskappy? Is daar voldoende groeimoontlikheid, kapasiteit in terme van die geld om te kan uitbrei? Dan is die maatskappy 'n netto genereerder of gebruiker van kontant, met ander woorde, maak hy geld of gebruik hy geld op. Dan kyk ons ook,
kan ons bedrijfskapaciteit handhaaf, dis maar dieselfde as die eerste ene, in die lang duur sal ek kan voortgaan, is daar genoeg kontant vir my om aan te gaan. So dis alles vrae wat ek kan beantwoord deur die kontantvloeistaat mooi te analyseer. As 'n aandeelhouer in 'n maatskappy wil jy dalk ook weet, hoekom as my netto wins in my inkomstestaat groter was, hoekom is daar dan minder geld in my bankrekening? Waar is daai geld heen? En dit gaan dan daardie vraag beantwoord. Verder ook die kontantsaldo's, hoe het dit verander en hoe is dit beïnvloed? En dan kan ek die volgende bepaal as 'n ontleder of 'n verbruiker van finansiële state. Nou weet ek waar kom kontant vandaan en dis nogal veral vir aandeelhouers belangrik om te sien, want dis 'n sterk punt van die besigheid om te sien waar is die bronne van kontant wat inkom in die besigheid in. Maar dan wil hulle ook graag sien waarop word hierdie kontant gebruik. As die geld ingekom het, spandeer ek dit, spend ek dit foolishly, soos die Engelsman sal sê, of belê ek dit, maak ek goeie besluite met daai geld, want dit is geld wat uitvloei uit die besigheid uit. Goed, so, die kontantvloeistaat. Gee my dan die kontantvloei, die vloei van kontant uit die bedryfsaktiwiteite. By verre die belangrikste deel, want dis hoekom ek 'n besigheid begin het. Ek koop en verkoop dan die goedere teen 'n wins en daarom kom kontant in die besigheid in. As 'n onderneming nie 'n positiewe kontantvloei het nie, gaan hy heel moontlik sukkel om sy finansiële pligte na te kom. Met ander woorde, as jy nie 'n wins maak uit jou besigheid uit nie, gaan jy heel moontlik nie jou aandeelhouers kan betaal nie. Jy gaan heel moontlik nie jou lenings kan terugbetaal nie. Nou begin jy lyk na 'n risiko wat gaan maak dat minder mense in jou besigheid wil belê of dat finansiële instansies nie vir jou geld of so sal wil leen nie. Goed. So kom ons gaan kyk bietjie na die kontantbronne, die invloei en uitvloei van geld. Ek gaan eers die invloei doen en dan gaan ek jou wys hoe dieselfde aktiwiteite ook 'n uitvloei kan wees. So wanneer ek my finansiële state vat en dit in kontant omskep, gaan ek kyk na bedryfsaktiwiteite. So dit is die verkoop en ander inkomste wat ek in my besigheid het. Lenings wat ek aangaan, want as ek 'n lening aangaan, gee die bank vir my die geld, so dis 'n invloei van kontant. As ek 'n bate verkoop vir kontant, dan is dit geld wat inkom in die besigheid in. As ek nuwe aandele uitreik, kry ek geld daarvoor, so dis geld wat inkom in die rekening. As 'n vaste deposito vervul, dan gee die bank vir my daai geld terug. Dis is dit kontant wat invloei in my besigheid in. So dis alles kontant wat inkom. Maar soortgelyk aan hierdie het ek ook die uitvloei van kontant. Want my toepassing van die kontant, as ek hier goedere wil verkoop, moes ek dit eers aangekoop het. En daai aankope het beteken dat geld uitvloei uit my rekening uit. Dan, as ek lenings aangaan, baie lekker, ek het die geld gekry, maar daai lenings moet dan weer terugbetaal word. So dis dan 'n uitvloei van kontant, wat dan beteken ons sit die bedrag in hakkies. As ek bate wil verkoop, moes ek in die eerste plek eers die tasbare bates aangekoop het. Dit beteken geld het uitgevloei uit my rekening uit, so ek sit daai bedrag in hakkies. As ek aandele uitgereik het, beteken dit ek moet dividende betaal op daai rekening. En ek moet ook belasting betaal, want ek maak 'n wins op die rekening. Dan,
As 'n vaste deposito kan verval wat vir my geld gee, waar het daai vaste deposito vandaan gekom? Ek moes eers my geld belê in die vaste deposito om mee te begin. So dit is hoe geld in en uit kan vloei in my besigheid. So, ons het klaar 'n bietjie gepraat oor die drie gedeeltes van my kontantvloeistaat. So ek gaan net vinnig weer daaroor gaan. Die eerste deel is bedryfsaktiwiteite. Nou, die bedryfsaktiwiteite is hoofsaaklik te doen, alles te doen met koop en verkoop en om handel te dryf. So dit gaan insluit goeders soos ontvangbare bedrae, voorraad, inventarisse, betaalbare bedrae, want ek koop op rekening, so dit is krediteure, dan verkoop ek aan debiteure. Wat koop en verkoop ek? Handelsvoorraad. So dis waarom ek daai drie, jou krediteure en ander inligting, voorraad en ander inligting en debiteure en ander inligting gaan insluit by my bedryfsaktiwiteite. So ek gaan nie net na my inkomste staat kyk nie, ek kyk ook wat my help om daai inkomste staat se verkope te genereer. Dan het ek beleggingsaktiwiteite. Daai beleggingsaktiwiteite is my vaste bates en my finansiële bates. En dan my finansieringsaktiwiteite wat my eie kapitaal en geleende kapitaal insluit. Belangrik om te onthou, dat alles wat hier ingaan kan of invloei of uitvloei wees. So jy moet mooi gaan kyk as jy dit gaan insit of daai spesifieke item 'n invloei effek gehad het, wat beteken jou bedrag kry nie hakkies nie, of 'n uitvloei effek wat beteken hy kry wel hakkies. As ek dan hierdie drie se netto effekte by mekaar sit, dan gaan dit vir my dieselfde moet gee as my kontant en kontant ekwivalente se verandering van laas jaar na hierdie jaar. So as ek gaan kyk na my beginsaldo's en my eindsaldo's in my kontant en kontant ekwivalente, daai verandering wat ek gehad het oor die jaar, moet dan dieselfde wees as wat ek hierdie drie by mekaar gaan sit, dan weet ek, ek het dit reg gedoen. Goed, die notas tot die kontantvloei staat, twee hoofnotas. Nota 1 wat die bedryfsaktiwiteite vir my meer in detail uit afbreek en dan die kontant en kontant ekwivalente laat ek kan sien wat se beweging van kontant ek gehad het gedurende die jaar. Die volgende notas is nie altyd in nota formaat nie. Dit hang af van hoe ons dit vir julle vra. Jy kan dit of doen in nota formaat of jy kan dit al gebraais bereken of jy kan grootboek rekeninge ook optrek. En dit is jou dividende betaal nota wat ook dieselfde is as aandeelhouers vir dividende, dan jou belasting betaal wat dieselfde is as jou belastingrekeninge en dan tasbare bates aangekoop het ook so klein berekeningkie wat 'n opsomming is basies van jou nota 3 tot die finansiële state. So, om die finansiële die kontantvloei state te kan optrek, moet ek altyd eers my finansiële state gaan optrek. So daarom doen ek eerste inkomste staat en balans staat, dan die kontantvloei staat. En as ek by die kontantvloei staat wil uitkom, gaan ek gewoonlik eers my notas voltooi en dan die kontantvloei self. Omdat daar soveel inligting in my notas ingaan, is dit baie maklik om 'n fout te maak as jy nie eerste die notas doen nie. Goed.
So dit bring ons aan die einde van ons oriënteringsles vir vandag. Oor die volgende 7 lesse gaan ek nou die kontantvloeistaat vir julle regtig afbreek in klein afdelings om dit net makkeliker te maak en laat julle dit mooi onder die knie kan kry aangesien hierdie so belangrike afdeling is. So kom ek wys julle gou waarna julle kan uitsien in die volgende lesse. In les 8 gaan ek na nota 1 van die bedryfsaktiwiteite in die kontantvloeistaat kyk en ons gaan hom afbreek en mooi verduidelik. Dan gaan ek in 'n opvolgles gaan ons 'n praktiese oefening doen met daai nota, laat ons hom mooi kan insement en laat ons saam 'n oefening stadig kan deurwerk. Dan in les 10 gaan ek kyk na belasting, dividende en rente betaal en dan gaan ons in les 11 gaan ons daai prakties toepas in 'n oefening wat ons saam gaan doen. Dan in les 12 gaan ons kyk na die beleggingsaktiwiteite, in les 13 finansieringsaktiwiteite en dan gaan ek laat ons saam kyk na 'n eksamenvraag en net bietjie kyk hoe word dit baie keer uiteengesit in eksamenvraag dat jy weet waarvoor jy jouself inlaat. Wat ek dan nie hierop het nie, is na ons die kontantvloei gedoen het, dan is daar nog 2 lesse, les 15 en les 16 volg op hierdie lesse. En les 15 en les 16 is waar ek dan bietjie gaan tyd spandeer om julle 'n paar tips en triks te wys en te oriënteer aangaande hoër orde vrae wat ons in enige rekeningkunde vraestel kry. Die hoër orde vrae in die staatseksamens word in elke vraag ingebou in beide vraestel 1 en in vraestel 2. So in die staatseksamens sal hulle begin en jou vlakke bou op. So dit is gewoonlik aan die einde van 'n vraag gaan hulle vir jou 'n bietjie meer gevorderde vrae waar jy goed moet analiseer of opkom met idees, bietjie outside the box dink en dan aanbevelings gee na aanleiding van die inligting wat hulle vir jou gegee het. As jy die IB eksamens aflê, is die hele vraestel 2 meestal maar eintlik hoër orde. Daar is vlak 2 vrae wat voorbereidingsvrae is waar jy state ensovoorts moet optrek, maar by die IB fokus ons hoofsaaklik in vraestel 2 op die hoër orde vrae en daarom is daar dus meer vrae daarin want ons vra dit net in een van die 2 vraestelle in vergelyking met die staat. So die staat het bietjie minder hoër orde in elke vraestel want dit is versprei, maar die IB sin is meer bymekaar gekonsentreer, so ons vra meer daarvan in vraestel 2. So daaraan gaan ons bietjie werk dan in les 15 en les 16. Ek sê baie dankie dat julle saam met my deurgegaan het vandag met die oriëntering vir kontantvloeistate. In ons volgende les gaan ons dan prakties beginne werk met die inhoud van die kontantvloeistate. Mooi bly en ons praat binnekort weer. Dankie dat julle hier was. Totsiens.